Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom weer eens by Straatwys. Ek wil vandag begin met 'n aanhaling wat sê 'n mens gee nie op wanneer jy moeg is nie. Jy gee op wanneer jy glo daar's niks meer oor om voor te leef nie. Nou ek sien dit elke dag om my. Ek sien ou mense, ek sien jong mense, ek sien wit mense, swart mense, bruin mense, mans en vrouens. Jy sien hulle in die straat en in die spar en by die straathoek, selfs op Facebook en in gesprekke. En as jy mooi kyk in hulle oë, dan sien jy iets. Daar is 'n dowwe blik in hulle oë. Dis asof die lig in hulle weg is, asof iets binne in hulle uitgebrand is. En dan sien ons maklik, mense is moeg. Maar ek dink dis meer as dit. Mense is nie net moeg nie, mense het nie meer hoop nie. Want kyk om jou heen, die wêreld is de mekaar. Geld is te min, alles raak duurder. Ons eie land het sy uitdagings en korrupsie en rassehaat en spanning. Verhoudings breek en mense maak mekaar ongelooflik seer wat eens so lief was vir mekaar. Rolle het verander. Mans wat nie meer weet waar hulle inpas in die wêreld nie. Vrouens wat alles probeer balanseer en tog voel dis nie genoeg nie. En party mense kan jy werklik sien, hulle sien net eenvoudig nie meer kans nie. Dis asof hulle net asemhaal, maar nie meer leef nie. En dit laat my toe dink aan 'n ou studie uit die 1950s deur Kurt Richter. En hulle noem dit The Hope Experiment. Effe wreed, maar ongelooflik waar. Nou hy het 2 stelle rotte gevat en die eerste groep het hy in 'n kan met water gesit en hulle het gespartel en hulle het geswem en hulle het probeer. Maar binne 15 minute het hulle almal begin moed opgee en verdrink. Nie omdat hulle nie meer kan nie, maar omdat iets binne in hulle vir hulle gesê het, dis verby. Toe vat hy 'n tweede groep en hy sit hulle ook in daardie selfde water en hulle spartel en hulle swem en net voordat hulle gaan opgee op omtrent minuut nommer 14 toe haal hy hulle uit die water uit en hy het hulle afgedroog, hy het hulle warm gemaak en hy het hulle vasgehou en hulle gevoer en net vir 'n oomblik het hulle gevoel hulle is gered. En na 'n ruk het hy hulle weer terug in die water in dieselfde water gesit. En toe gebeur daar iets merkwaardig. Hulle swem nie net weer vir 15 minute nie net vir 'n uur nie, maar tot en met 60 uur lank. Dieselfde rotte, dieselfde water. Maar hierdie keer met hoop in hulle harte, want ergens diep binne in hulle was daar 'n herinnering gewees wat gesê het, ek was al hier, maar iemand het my gered. En miskien is dit presies waar jy vandag is. Jy voel dalk jou blus is uit. Jy het moed opgegee op die lewe. Jy dra pyn en hartseer en jy sien nie hoe dit ooit gaan verander nie. Jy's dalk alleen en emosioneel seer en iemand het jou hart ongelooflik gebreek. Jy sit dalk sonder geld en wonder waar jy vanaand gaan kos kry. Jy's dalk 'n jong mens wat werk soek en nie weet hoe jy 'n toekoms vir jouself gaan maak in hierdie wêreld nie. Of jy kyk na ander mense se lewens om jou en joune voel so leeg en betekenisloos. Jy leef dag vir dag, asem vir asem. Maar hier is die kern, die diep waarheid, die ding wat alles verander. Die eerste is wat jy moet onthou, is die water is werklik. Die lewe is rof. Te veel kere probeer ons dit mooier maak en sugarcoat as wat dit werklik is. Ons wens dit was makliker, ons wens dit was meer fair, maar dis nie altyd nie. Jy is uitgelewer aan omstandighede, aan mense, aan wêreld, aan politiek en aan mense wat rondom jou wat ook net probeer oorleef. En hoor dit vandag, daar's niks fout met jou dat jy so voel nie. Selfs in Psalm 34 vers 18 staan daar, die Here is naby die gebrokenes van hart. Dit praat van gebrokenheid, om te weet, baie keer is ons, die wêreld is 'n plek vir gebrokenes van hart. Nou die tweede ene is, wat jy moet onthou vandag is, wat jou laat aanhou is nie altyd sekerheid nie, maar herinnering. Kyk mooi na daardie rotte. Hulle het nie geweet wanneer hulle gered gaan word nie. Hulle het nie 'n waarborg gehad nie, maar hulle het onthou. En soms dink ons hoop kom wanneer ons die eindpunt kan sien, wanneer ons gaan weet en sekerheid het dat dinge gaan verander. Maar baie keer kom hoop wanneer ons terugkyk. Jy onthou die pyn, jy onthou die verraad, maar vandag wil ek jou uitdaag om te sê, probeer jouself na 'n ander plek van onthou te bring. Daardie een oomblik, daardie een persoon, daardie een aanraking, daardie een keer wat iemand jou vasgehou het, daardie een keer wat jy 'n oorwinning behaal het oor omstandighede. Daardie een keer wat jy gedink het is verby en tog het jy deur dit gekom. En vir ons wat glo,
Dink vir 'n oomblik ook terug aan daardie tye wat jy in jou eie maalkolk was en hoe God jou tog daarin gedra het. In Klaagliedere 3 staan daar, maar dit sal ek ter harte neem, daarom het ek hoop, die goedertierenheid van die Here het nie opgehou nie. Let op, dit gaan oor onthou, en daarom het ek hoop. Ek onthou wie God is, ek onthou wie God was en wat God gedoen het. So vandag wil ek nie hier vir jou 'n goedkoop boodskap gee nie. Ek sê nie vir jou die water is nie diep nie of dit bestaan nie. Ek sê nie vir jou ek weet wanneer jy gered gaan word nie. Ek sê nie vir jou dit gaan môre makliker wees nie. Ek is self saam met jou elke liewe dag in hierdie wêreld, in hierdie eie melkkolk. Maar die boodskap is eenvoudig. Hou aan, nie omdat jy seker is nie, maar omdat jy onthou. Onthou hoe jy al deur dinge gekom het. Onthou hoe jy al gedra is. Onthou hoe jy al gered is. In presies dieselfde gevoel waarin jy nou is, het daardie goeters gebeur. En daardie herinnering, daardie klein stil hoop is genoeg om jou weer krag te gee, om aan te hou swem, om aan te hou, omdat jy onthou het. So ek hoop jy 'n wonderlike dag en tot ons weer saam stap, mooi loop.